Hallo julle. My naam is Zion. Ek is gebore 14 September 2015 en word volgende maand 2 jaartjies oud. Ek het vanaf ek gebore is baie erg opgegooi. Op 7 maande is ek opgeneem in die hospitaal omdat ek nie genoeg melk en kossies binne in my maagie kon hou nie en amper alles wat ek geëet en gedrink het net so weer opgebring het en baie ook. Ek weet, eeuw, dit was nie baie lekker nie, maar dis al wat ek geken het. Ek was regtig baie maar en ondergewig. Ek het my eerste operasie ondergaan. Dit was aan die klep tussen my maag en my darm. Daarna is ek huis toe, maar net vir so 'n bietjie langer as 'n week, toe is ek weer terug hospitaal toe met bronkietes en ek wat steeds opgooi. Ek het baie erg gehoes. Wanneer ek gehoes het, het ek opgegooi. Soms as ek gelag het, het ek begin hoes, dan het ek ook opgegooi. Dit was net heeltyd te spul opgooi. Toe kry ek my tweede operasie. Dit was aan 'n ander klep wat die opgooi moes stop. Daarna wou ek nie meer eet nie. Al kon die opgooi nie meer by my mond uitkom nie, wou my lyfie steeds opgooi. My oupa is nogals baie slim. Hy sê toe hy dink, dokters moet na my kop kyk, want hier is groot fout. Tada! Daar sit toe 'n tumor. Die grootte van 'n golfbal op my klein brein vasgegroei aan my breinstam. Ek hoor is lekker om met 'n golfbal te speel, maar wat ek het van 'n golfbal is glad nie lekker nie. Hulle haal die meeste van die tumor uit, maar kon nie alles uithaal nie, want dit het vasgegroei aan my breinstam. Daarna is ek nie meer heeltemal soos ek voor die tyd was nie. Kom, ek vertel julle 'n bietjie van my aanbouings. Julle sien hierdie dingetjie by my nek? Dit is 'n traggie. Hier haal ek asem. Wanneer ek lag en huil, kan niemand my hoor nie, omdat ek 'n traggie het. Ek kan ook nie praat nie. Daar kom geen klank by my mond uit nie. Julle haal 21% suurstof in, soos julle hier sit. Dit is ongelukkig nie vir my genoeg nie. Ek hoort meer suurstof. Sien julle hier so 'n pypie vas aan my traggie? Dit is gekoppel aan ekstra suurstof. Ek slaap nie soos julle almal nie. Ek skakel te veel af. Amper soos wanneer jy 'n rekenaar afsit. Dan haal ek te min asem en soms vergeet ek heeltemal om asem te haal. Dan skree daar baie alarms en almal is vreeslik doenig rondom my. Daarom slaap ek op 'n ventilator. Dit is 'n masjien wat namens my asem haal. Wanneer ek baie siek word, dan haal hy ook vir my asem. Ek kan ook nie met my mond eet nie. Ek kon vir die breinoperasie, maar daarna nie meer nie. Ek het eers my kosse met 'n buisie gekry, wat in my neusie ingaan tot in my maag, maar dit is gewoonlik net tydelik. Myne is meer permanent, so ek het 'n mietjie gekry. Dit is 'n kleppie wat oopmaak buite op my maag en tot in my maagie ingaan. Hier kry ek dan vloeibare kossies. Ek is permanent gekoppel aan 'n monitor wat met 'n draadjie om my toon vasgeplak word. Dit wys hoe ek asemhaal en of my lyfie genoeg suurstof kry. Ek het 4 tannies wat na my kyk. 2 in die nag en 2 deur die dag. Hulle pas my op en maak seker dat ek okay is. Hulle is by my wanneer ek wakker is en wanneer ek slaap. Ek kry ook baie medisyne wat hulle vir my moet gee. Ek hoor gereeld dat ek 'n wonderwerk is. Ek verstaan nie altyd alles nie, maar ek kan julle wel vertel dat ek al deur baie eindes is. Ek het al 12 operasies gehad. Ek was vir 11 maande in die hospitaal waarvan 98% daarvan in ICU was. Ek was eers in Bloemfontein Hospitaal en toe vlieg hulle my na hospitaal in Johannesburg. Ek ken van bloed en naalde, baie naalde. Dit maak seer. Ek huil gewoonlik totdat ek blou word. Mama hulle sê dit moenie so wees nie, maar ek kan dit nie help nie. Ek is nou by die huis vir 4 maande, waarvan ek alreeds weer vir 'n week in die hospitaal was. Ek weet nie wat die toekoms vir my inhou nie. Ek weet dit is wel baie harde werk. Ek moet elke dag baie oefeninge doen en ek huil baie daaroor. Maar mama sê ek moet net vasbyt. Die oefeninge help my om dalk eendag soos julle te wees. Dalk sal ek ook eendag kossies kan proe en sal my sussie kan hardloop en speel. Dalk sal ek ook eendag self kan asemhaal. Dalk sal ek ook eendag mama en papa kan sê en kliphard kan lag soos my sussie. Maar ek weet nie. Ons vat dit een dagjie op 'n slag. Mama en papa sê dat alles okay gaan wees. Papa Vader wat in die hemel is, het my gemaak en hy weet alles nog voordat dit gebeur het. Wow, kan jy dit glo? Hy het my deur al my eindes gedra. Hy was by my in die teater met al my operasies. Ek het al baie keer amper by hom gaan bly in die hemel, maar hy sê dat hy my nog baie wil gebruik hier op aarde. Ek moet nie bang wees nie, want hy is by my. Ek wil vir julle baie dankie sê dat ek vandag by julle kan kom kuier. Baie dankie vir alles wat julle vir my gedoen het en dat julle my wil help. Baie liefde, Zion.